Môre almal. Dis lekker vir my om vandag met julle te kom gesels rondom hoe oorwin ek teleurstelling. Ek dink dit is 'n baie relevante ding vir dit waarin ons lewe en waarmee ons te doen het elke dag. En daarom wil ek graag gaan kyk in die woord. Wat leer die woord ons? Hoe moet ons maak in hierdie wêreld waar ons die heeltyd gekonfronteer word met teleurstelling? Nou, ek gaan nie vir julle sê wat het alles in hierdie laaste ruk gebeur en wat se teleurstellings daar alles was nie, want ek dink as ek die woord sê teleurstelling, is daar klaar iets in jou gedagtes wat opkom van in hierdie laaste ruk met jou gebeur het, wat jy weet jy regtig oor teleurgestel voel. En daarom gaan ons regtig gaan kyk, maar wat maak ek met hierdie ding? Laat dit my nie te neergedruk en swartgallig maak en maak dat ek sukkel met elke dag se dinge nie. Maar voordat ons gaan kyk wat sê die woord, wil ek eers vir julle 'n storie vertel. Nou my storie is ook 'n weermag storie, want ek is by pastoor Herman in die kerk en ek leer by hom en hy bring baie keer 'n lekker boodskap rondom 'n weermag storie. Nou ek self was nie in die weermag nie, maar my man was en daarom kan ek nou vir julle eintlik sy storie vir julle kom vertel. Wat gaan rondom teleurstelling? Nou hy was in 'n bietjie 'n anderste army as wat pastoor was. Hy was in 'n daai stadium wat dit oorgeskakel het van 'n verpligte diensplig na dat dit nie meer nodig is nie, maar hy moes nog gaan. Hy het eers gegaan studeer en toe is hy weermag toe. So die hele opset van weermag was besig om te verander en hierdie klomp jong nagraadse studente wat eintlik wil gaan werk en hulle studieskuld afbetaal is nou geforseer om weermag toe te gaan en hulle is besig met hulle basiese opleiding toe hierdie ding nou gebeur. So hulle is nou besig in met veldopleiding, so hulle is in die veld met hulle rugsakke en hulle moet stap en hulle moet kruip en nou kan jy dink dis nou ouens wat gewoond is aan 'n studentelewe. Hulle het net gister uit die studentelewe uitgestap en nou stap hulle in hierdie weermag opset van reëls en regulasies en daar's nie vryheid nie en hulle moet hierdie goed doen en niemand weet eintlik meer hoekom hulle dit doen nie. So baie eienaardige omstandighede. En na 'n hele dag se kruip op die grond en allerhande dinge doen wat hulle nie wil doen nie, is hulle nou uiteindelik hulle kampie opgeslaan, hulle bivie staan, hulle moet nou, gaan nou rustig raak, hulle kan nou hulle ratpack uithaal, net mooi genoeg vir die hoeveelheid dae wat hulle daar is. En nou is onder andere, nou kan hulle nou vir hulle tee of koffie of so maak. En my man bied toe aan om vir hulle vyf wat nou pelle is, wat nou by mekaar sit, om nou die tee te maak. Nou, as julle my man ken, dan sal julle weet dat hierdie is 'n iets buite sy karakter. Hy het nie die persoonlikheid wat aanbied om sulke goed te doen nie. Jy weet, koffie te maak of tee te maak of so, hierdie is vir hom 'n opoffering wat hy doen. Hy is nou eintlik baie oulik. En hy sê nie, hy sal kry die bestellings, hy maak nou vir almal tee en koffie. En vir hierdie een maat van hom sê toe vir hom nee, maar hy soek nou sy tee sonder melk. Maar my man gooi vol melk in. En my man sê toe hy dit vir hom gee om te drink, was dit die oomblik in sy lewe wat hy die naaste was aan 'n vuishou in sy gesig nog ooit. Want daai teleurstelling van hierdie man wat nou so uitgesien het na 'n simpel ding soos 'n koppie tee, is dit net te erg dat hy nou nie die tee kry soos wat hy daarvan hou nie. En dis presies hoe teleurstelling is, dat dit regtig maak dat party mense kan nie insien hoe kan 'n koppie
tee so groot teleurstelling wees nie. Maar as jy die hele storie achter dit hoor, en weet wat het daar gebeur, en hoe dit gebeur, en wat is die verloop, en hoekom is dit so moeilik vir hom, dan kom dit op 'n plek wat jy beter verstaan, waarom die teleurstelling so groot is. En dis precies wat gebeur in die story wat ons vandag uit die Bybel uit gaan lees. So jylle kan nou jylle Bybel saam met my oopmaak. Ons gaan lees uit Lukas 24 en ons begin lees uit vers 13 uit. Ek lees uit die nuwe vertaling, die 83 vertaling. Op dieselfde dag was twee van hulle op pad na 'n dorpie met die naam Emmaus. Nou hierdie woorde, dieselfde dag, help jou om die teksvers in konteks te sit. So, die Bybel doen dit vir ons hier. Hy gaan sê vir ons, wat is die konteks van hierdie verhaal? En die konteks is dat Jesus nou vandag uit die doodheid opgestaan het. En dat dit is wat precies wat gebeur het. So, dis die verhaal net voor hierdie verhaal van die Emmausgangers. Dat die vroue by die graf gekom het, die graf was leeg, en nou is dit daai situasie van, wat moet hulle met hierdie ding doen? Ok, kom ons lees verder. So, hulle was op pad na die dorpie Emmaus, 12 kilometer van Jerusalem af. Hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle so gesels en gedagtes wissel, het Jesus self nader gekom en met hulle saam geloop. Maar hulle oë is verhinder om hom te sien, of om te herken. Hy vra hulle toe, wat is dit wat julle so ernstig met mekaar loop en bespreek? Met somber gesigte gaan hulle staan, en een van hulle met die naam Kleopas antwoord hom, is u dan die enigste vreemdeling in Jerusalem, dat u nie weet van die dinge wat die afgelope daar gebeur het nie? Hy vra vir hulle, watter dinge? En hulle antwoord hom. Nou, hierdie is vir my so ironies, want is Jesus nie die een wat baie beter weet as hulle van precies wat het daar gebeur? Wat was die impak daarvan? Wat was die belewenis daarvan? So, hy was eintlik die een wat moes vertel het van wat alles daar gebeur het. Want hy kan 'n baie meer akkurate story vertel. Maar op hierdie stadium is dit nie wat gebeur nie. Hy wil hoor wat is hulle persepsie van wat daar gebeur het. So kom ons lees verder van wat hulle nou vir Jesus vertel. Hulle antwoord hom, die dinge in verband met Jesus van Nazaret, 'n profeet wat magtig was in woord en daad voor God en die hele volk. En hoe ons priesterhoofde en die lede van ons raad hom oorgelewer het om ter dood veroordeel te word en hom gekruisig het. Ons het so gehoop dat dit hy is wat Israel sou verlos. Hulle is baie mooi eerlik hier, nee. Hulle vertel precies hulle belewenis, hulle hoop, hulle drome. Goed, kom ons gaan aan. Maar boonop is dit vandag al die derde dag van dat die dinge gebeur het. En nou het 'n paar vroue uit ons kring ons ook nog ontstel. Hulle was vanmôre vroeg by die graf en kon sy liggaam nie kry nie. Hulle het kom vertel dat hulle 'n verskyning gesien het van engele wat gesê het hy lewe. Sommige van ons mense het ook na die graf toe gegaan en dit net so gekry, soos die vroue gesê het, maar hom het hulle nie gesien nie. So hier is die teleurstelling,
presies wat gebeur het. Hulle het iemand gesien wat met woord en met daad kragtig bedien en die totale toekoms en hoop van hulle was op hierdie man gevestig. Hulle het geglo hy gaan kom om hulle te verlos van Romeinse onderdrukking. Dan vertel hulle verder van hoe Jesus uit die graf uit opgestaan het en dat die vroue dit gesien het en dat Jesus met hulle gepraat het. En waar dit eintlik die oplossing is wat God vir hulle bied vir hulle probleem, is dit vir hulle, hulle ervaar dit as dis die laaste strooi. En hulle onttrek, hulle dit is die ding wat maak dat hulle die groep van volgelinge en disippels verlaat en dat hulle na Emmaus toe gaan. So in plaas daarvan dat hierdie oplossing hulle vir hulle lekker is en hulle motiveer, is dit iets wat hulle maak dat hulle wegvlug van die situasie af. So, dit is nou wat hulle vir Jesus vertel en dan kom Jesus se reaksie daarop. En ek hou van hierdie stuk. Hy sê, toe sê hy vir hulle, wat 'n gebrek aan begrip en wat 'n traagheid van gees. En dit is presies my belewenis van ons generasie, ons groep mense, ons gemeente, my vriende, my plek waar ek beweeg, dat dit is waar ons nou bevind. Ons het 'n gebrek aan verstaan van wat het gebeur post-COVID en ons het 'n traagheid in ons gees om oor te gaan en te reageer op 'n positiewe, regte manier wat oplossing sou bied. So dis wat Jesus raak sien. Hy sien hierdie traagheid en hierdie gebrek aan verstaan van wat aangaan. En dan begin hy vir hulle die pad vorentoe wys. Hy sê, glo julle dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie? Met ander woorde, gaan julle nie terug en kyk daar, wat was die oplossing wat ons al reeds vir julle voor die tyd gegee het nie? Moes die Christus nie hierdie dinge lei om in sy heerlikheid in te gaan nie? Daarna het hy by Moses en al die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. Toe hulle by die dorpie aankom waarheen hulle op pad was, het hy gemaak of hy verder wou gaan. Dis ook vir my belangrik, dat ons hierdie stukkie raak sal sien. So Jesus is besig om vir hulle die oplossing te bring, en dan gee hy weer vir hulle keuse. Gaan hulle hierdie oplossing nou vat, of gaan hulle, sê nie wat, dis nie vir my nie. Want hulle moet nou kies, trek ek terug of wil ek deel wees van hierdie oplossing. En ek dink dis presies wat met ons ook gebeur in ons lewe. Laat daar kere kom wat ons moet besluit. Maar wat is my keuse? Wat gaan ek doen rondom dit wat Jesus vir my bied? Dan gaan die verhaal verder en hulle sê, hulle het echter by hom aangedring en gesê, dankie tog, hulle het die regte ding gekies, nê. Bly by ons, want dit is amper aand en die dag is al verby. Hoor gou, watter tyd van die dag? Amper aand en die dag is al verby. Toe het hy ingegaan om by hulle oor te bly. Terwyl hy saam met hulle aan die tafel was, neem hy die brood, vra seën, breek dit en gee dit vir hulle. Onthou, hy is eintlik die gas. Hulle is die gasheere en hulle was veronderstel om vir hom die brood te breek en die seën te vra. Maar
Jesus vat hier leiding en hy sê, okay, ek sal nou vir julle wys. Ek is nou op 'n plek waar ek myself vir julle kan openbaar. En toe hy die brood breek, toe sien hulle, maar wie is hy regtig? Dit staan letterlik so in vers 33. Toe gaan hulle oë oop en hulle het hom herken. Maar hy het uit hulle midde verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar, het ons harte nie warm geword toe hy op die pad met ons gepraat en vir ons die skrif uitgelê het nie. Dit is vir my so mooi, want hier kry ons nou die emosie ook in die verhaal. Ons weet nou dat Jesus het klaar hulle gedagtegang, hulle gebrek aan verstaan aangespreek. Hy het hulle traagheid om te sien en oor te gaan tot aksie, hulle traagheid in hulle gees het hy aangespreek. En nou besef hulle, toe hulle die volheid van Jesus geopenbaar sien, dat daar ook 'n warmte in hulle hart is, laat hulle emosie verander het met toe hulle by Jesus was, toe Jesus homself al hoe meer aan hulle openbaar het. En hoe het Jesus hom aan hulle openbaar? Hy het die verlede ingebring en vir hulle gewys die toepassing van al hierdie dinge wat al gebeur het in die verlede op die nou. So, hoe vat ek alles wat ek weet van die Here en alles wat ek beleef het, ook hierdie teleurstelling, en hoe maak ek dit rarig relevant in my hede, en hoe openbaar Jesus hom vir die nou, want dis wie hy is. Hy wil betrokke wees in dit wat jy nou nodig het. Hy wil hom hier, wat jou krisis van vandag, jou teleurstelling van vandag, dis waar hy wil wees, en dis waar hy die oplossing wil bring. En dis so mooi om te sien, hoe doen hy dit? Toe hy die brood breek, toe onthou hulle, maar dis Jesus, want hulle het hom al gesien brood breek. Hulle het gesien hoe hy brood breek, uitdeel vir sy disippels. Hulle gaan en hulle deel dit uit en die brood word al hoe meer. Hulle het beleef of die story gehoor van hoe die nagmaal ingestel is, hoe dit 'n impak moet maak op jou lewe, omdat dit vir jou wys wie Jesus regtig is, dat hy gekom het om ons te red, om oplossing vir ons te bring, om in ons plek te staan voor God, sodat hy ons nie meer raak sien as sondaars en as gebroke mense nie, maar laat Jesus se grootheid en heerlikheid ons toemaak en laat hy daarom by ons kan wees en vir ons regtig 'n oplossing kan wees. En dis toe dit gebeur wat hierdie Emmausgangers, Kleopas en sy maat, ons weet nie wat sy naam was nie, hoe hulle, toe hulle dit sien, toe weet hulle wat gebeur het, hoekom dit gebeur het, en hulle weet ook wat hulle nou moet doen. Luister gou verder die story. So, die volgende skrif sê, vers 33, hulle het dadelik opgestaan en na Jerusalem toe teruggegaan. Dadelik. Okay, maar was dit nie net nou nog aand nie? Was hulle nie net nou nog moeg na 12 kilometer wat hulle gestap het nie? Was hulle gemoedere nie traag en hulle verstand die mekaar, laat hulle nie verstaan het wat aangaan nie?
alles het verander toe hulle regtig 'n ontmoeting met die Here het en hulle het dadelik opgestaan en na Jerusalem toe teruggegaan. Daar kry hulle die 11 en die ander mense bymekaar en die sê die Here het regtig opgestaan en hy het aan Simon verskyn. Toe vertel hulle wat op die pad gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geword het toe hy die brood gebreek het. Ek hou hiervan, want nou is daar momentum. Nou is dit die vrouens wat daarvan getuig. Dis Simeon wat daarvan getuig. Dit is Kleopas en sy maat wat daarvan getuig. En ewe skielik is daar 'n veranderende atmosfeer onder die disippels. Dis nie meer negatief, drukkend, traag nie. Nee, dis 'n atmosfeer van hier is God besig om 'n nuwe ding te doen. Hy's besig om om vir ons te wys wat is ons taak, wat is ons roeping, wat is ons rigting waarin ons moet beweeg. En dit is awesome as daai momentum eers net kan gebreek word. Goed, so kom ons kyk nou wat het hierdie ons geleer oor watse stappe moet ek en jy doen om in oorwinning te wees op ons teleurstellings. In die eerste plek, bly ingeskakel by jou kerk. Dit is wat Kleopas en sy maat nie reg gedoen het nie. Hulle het daai groep van gelowiges, daai groep van disippels en nagevolgelinge van Jesus verlaat en na Emmaus toe gegaan. Hulle het uit God se stroom van openbaring beweeg. Ek het gehou van Jade se preek van laasweek waar hy gesê het dat ons moet onsself positioneer in hierdie stroom waar God homself openbaar. Anders mis ons waarmee God regtig besig is. En hierdie stroom van openbaring is in jou kerk, in jou gemeente, in daai plek waar jy moet ervaar hoe word die brood gebreek en hoe waar die brood vir jou gegee word sodat jy iets daarmee kan doen, sodat jy dit kan gaan uitdeel aan iemand anders wat dit nodig het. Hierdie stuk sê verder vir ons, so bly by in jou kerk is die eerste ding. Die tweede ding is, vertel vir iemand wat jy vertrou van jou teleurstelling. Laat God dan toe om langs jou te kom loop, soos wat hy langs die Emmausgangers geloop het, en dat hy vir jou, jou persepsie wat verkeerd is rondom die gebeure, kan regmaak, kan instel, dat jy die groter prentjie kan sien. Bly by God, bly hom aanbid, bly by die goed wat jy weet hy ingestel het, sodat ons kan groei, sodat ons naby aan die Here kan wees. Soos die nagmaal, wat ook 'n ding is wat hulle onthou het toe hy die brood gebreek het. Die volgende ding is, dan, wanneer God hom aan jou geopenbaar het, dan moet jy daai brood vat en dit gaan uitdeel. Dan moet jy die evangelie vir iemand anders te bring. Dan moet jy teruggaan, as dit nodig is, op jou pad en jy moet seker maak dat jy op die regte plek is. Toe hulle ervaar het dat hulle harte warm geword het, toe het daar 'n empatie in hulle harte gekom vir ander mense. Dit was 'n positiewe belewenis. Dit was 'n positiewe ervaring. Dit was iets lekkers wat hulle ervaar het in hulle harte.
En dis daar waar ons ook weer moet kom. Laat ons ons traagheid moet achter ons sit. En laat ons rarig weer op 'n plek kom van warm emosie. By mense en 'n empatie sodat ons verandering kan bring in mense se situasies. Wanneer God besig is om raad te gee of te verduidelik of klarigheid te gee vir dit wat ons nie met ons verstand verstaan nie, dan moet ons luister daarna en ons moet dit ter harte neem. Moenie in jou teleurstelling vasgeval bly nie. Staan op en begin om te doen wat jy weet jy moet doen. As jy moet teruggaan, gaan terug en wees deel van die nuwe ding wat God vir ons wil openbaar. En dis presies wat pastoor se visie vir hierdie jaar is. 'N nuwe openbaring. Jy gaan dit nie kry as jy nie ingeskakel bly by ons kerk en ons gemeente nie. Teleurstelling is altyd sleg, maar dit bevat altyd, hoor mooi wat ek sê, dit bevat altyd 'n gawe. Die gawe van teleurstelling is verandering. Ek het nou erken, ek het vertel van my teleurstelling, ek het dit met iemand gedeel en in dit het daar meer helderheid vir my gekom van wat is besig om aan te gaan en ek het nie meer daai traagheid in my gees nie en daarom is ek nou reg om toe te laat, ek het myself reg gepositioneer en nou is ek op 'n plek waar ek kan toelaat, laat God vir my wys, wat is die nuwe ding wat hy wil doen? Wat is die nuwe rigting wat hy met my wil loop? En dan kan ek my teleurstelling oorwin en ek kan kom by die volheid van dit wat God regtig vir my bedoel het. Ek lees op hierdie stadium 'n boek van Christine Kain. Die boek se naam is Undaunted en sy sê sy het 'n definisie van normale Christelike lewe. En ek toe ek dit raak lees toe hou ek net baie van hierdie definisie want dis presies hoe ek dit ook ervaar. Die definisie sê living boldly and courageously in the face of great difficulty, is dit nie precies wat ons beleef, great difficulty nie, dan gaan sy aan, and amazing the world by beating the odds for God's glory. Gaan hom gauw weer lees. Living boldly and courageously in the face of great difficulty, and amazing the world by beating the odds for God's glory. Ja, ons is in 'n oorlog, maar ons kan hierdie oorlog wen, omdat Jesus reeds vir ons die oorwinning behaal het. Maar ek wil hê, ek wil julle uitdaag, elkeen wat na hierdie video luister, met 'n commitment wat ek wil hê jy moet maak om deel te wees van die positiewe momentum wat ons nodig het op hierdie stadium waar ons ons gedagtes kan kry op 'n plek waar ons verstaan waar ons ons traagheid kan agterlaat en dadelik oorgaan tot aksie en waar ons ook by 'n plek kan kom waar ons harte vol empatie is. So, hier is die commitment. Ek wil hê, jy moet vandag besluit, laat jy iemand wat teleurgesteld is, in iets wat in sy lewe gebeur het, laat jy langsom gaan beweeg, laat jy langsom gaan stap, en dat jy vir hom die pad gaan wys van hoe kom ek by oorwinning? En dis maklik.
Dis so maklik soos stuur hierdie boodskap aan iemand wat jy weet wat oorwinning nodig het oor 'n teleurstelling. Kry iemand in jou gedagtes wat jy weet wat deur 'n moeilike tyd gaan en maak 'n besluit dat jy gaan langs hom inkom en jy gaan saam met hom beweeg. En sê dan vir jouself soos wat Joshua gesê het. Hy sê in Joshua 24 vers 15 sê hy: Ek en my huis, ons sal die Here dien. So, dit maak nie saak hoe die wêreld daar buite lyk nie. Dit maak nie saak hoeveel odds is daar teen my nie. Ek en my huis, ons sal die Here dien. Kom ons bid saam. Dankie Here dat ons deel kan wees van u oplossing. Dankie dat u vandag 'n baie duidelike boodskap vir ons gebring het. Dat dit tyd is om deel te word van 'n ander momentum waar ons ingeskakel bly by u en waar ons bereid is om brood te breek en uit te deel en vir mense te vertel van u grootheid en u heerlikheid. Al is die odds teen ons. Laat ons al besluit, Here, ek maak 'n commitment. Dit maak nie saak hoe die odds daar buite lyk nie. Ek en my huis. Ek en hierdie gemeente. Ons sal die Here dien. Amen. Thank you.